goeienaand luisteraars, dis maandag aan, dan is die daai like weekie hoop van Pipe Song. Dis het sulke tyd, dis net ons so koel en mekaar en vanavond het ons lekker reën hier en ek so dis extra spesiaal. Wat wil ek eers goeienaand sê hier my, wat is goeienaand, wat het vir jou Smit, van het? Goed, dankie. Ek weet dat die mense weet van die verwikkeling in jou lewe nie. Die uitrol. Okay, maar ek is so bly vir dit. Want dit beteken ek kan vandaan so 'n bietjie agteroor sit, maar dit gaan goed. So lekker as die wind so afkoel net, en as die reën nodig. Beetje lekker dat kan slaap in je vinden. Ja. Maar luister, ons het vanaand 'n spesiale gas hierso. Ons praat gewoonlik oor geestesgesondheidsonderwerpe en ons gaste het baie keer spesifiek so kundig is en so, maar ons het ook soms ander gaste, ander interessante gaste hier. En ek het hom gevra, stuur vir my 'n CV. Toe sê hy vir my, ek het nooit in sy lewe 'n CV gehad nie. So dit gee ook vir alweer iets dat dis nie echt mode ou hierdie nie. En wel, net so 'n bietjie ter agtergrond. Hy is in 2024 aangewys as die Afrikaanse Handelsinstituut ALI in die Burger en Witwerk 24 se komende sakeleier van die jaar. Hy het ook as voorsitter van die Oudtshoorn Sakekamer, Besigheidskamer, die prys gewen as die Besigheidskamer van die jaar, in eerste plek daar wat iets baie besonders is. En dan is hy CEO, wat is het deesdae die Afrikaanse hoof van sturende direkteur van Alert Petrol. So ek die van die wat hom ken sal weet, dus dat Aubrey Ferreira. So baie dankie Aubrey, goeienaand, welkom hier by ons het op mekaar. Goeienaand julle, dankie Hans. Ja, baie dankie dat ek hier kan wees. Ja, dis heerlik, dis lekker koel buitekant en die doukie val. Ons het gehoop hy gaan 'n bietjie meer val, maar ons gaan nog daar kom. Ek dink hy gaan die heel aand seker hooplik sit. En dan kan alles lekker afkoel. Soos ons sê, dan kan ons lekker slaap, bietjie krag spaar want die aircon werk hard. Maar Eskom is seker bly daaroor. Ja, ons kom allemaal van het platteland af, so reën. Ja, luisteraars, dis nou een Oudtshoorn eerskomende donderdag aand, is die Oudtshoorn Sakekamer selfkommunikasie en dan word die nuwe bestuur gekies en toe ons nou so van koppel by mekaar gesit het oor waarom te praat van ons dan kry ons 'n sakeleier en probeer 'n bietjie agter net so 'n bietjie entrepreneur se kop te verstaan. En ja, weet so ons hoop dat vanaand se gesprek ek dink ons leer by mekaar. Ek dink hoe is dit dat 'n man hoe is dit skien al presies nog vrou? Dat met dit nie. Wat het ek klaar? Ons kom ek sê so, toe jy weermagte hoes, toe sê ek op A toe. So ons stel so 'n paar ja. Jy sê maar hoe is dit dat 'n man dat al dit meer CV, wat beteken dit? Die weet dit is dit vir werk. Ek het nog nie vir werk regtig aansoek gedoen in my lewe nie. So ek weet nie, ek weet nie waar jy wil ek moet begin nie, maar ek was in hoërskool Oudtshoorn en ek het van Swart en Bloemfontein en teruggekom. Waar is jou eerste blootstelling gewees aan soort van entrepreneurskap? Het jy in 'n huis groot geword waar jy maar vir soort van hulle eie ding gedoen, hulle eie hulle het ook nie vir 'n salaris gewerk nie. Hulle het ook hulle eie ding gedoen en veral my ma is 'n eystervrou. Sy toe my suster en my broer gaan swat, daai tyd dan toe sy uitgespring en begin bak vir die tuisnywerheid hier op Oudtshoorn. En sy's veral bekend vir haar melkterte en koeksusters en sulke goed en ek onthou sommer toe ek nog laerskool was, dan begin hulle te bak. Sy het nie alleen gebak nie, sy het so 6 baksters gehad. Dan in die oggende as ek opstaan op pad skool toe, dit was nog voor ek in die koshuis was, so dit was seker hier ons sal 1 rond.
dan is daar al 120 melkterte gepak, dan staan daai kombuis toe, daar is nie plek vir mense om te loop, dis net melkterte, en dan dit al in die oggende 3:30 begin hulle te bak, so, en dan, veral kunstefeestyd, het dit mal gegaan met dit, so dis so my maat begin met dit, en dit was sakgeld gewees, en ja, studiegeld, en seker goed, dit was maar, net soos wat dit nou duur is, was dit daai tyd ook duur om te gaan swat. En ek dink dis waar dit begin het. Ek wil nou nie sê by die melkterte spesifiek van my kant nie, maar so half om jou eie ding te doen en jou eie ek onthou ek het hierdie storie al vertel, ek het iewers 'n kettingsaag gesien en ek het vir my pa was seker toe ek al in 3 was. Gesê, eers my ek wil graag die kettingsaag hê, en hy het toe vir my die kettingsaag gekoop, en ons het, is daar 3, maar ek mag nie self gesaag het, en toe het ons begin braaihout maak, en ek het 2 manne gehad, wat braaihout gemaak het, en ons het begin braaihout aflaai, en, tot sy ergernis natuurlik, want hy moet Vrydag aankom, as hy kom lone trek, en seker goed, dan moet hy nou die vrag hout bring, en kom aflaai by wie ook al, hy kan die hout verkoop het. En Is dit dan in Bleekgraad? ja, dit was op graad 5. Ja, 5. ja. En ek praat daar van standaards, dis nog wat ek al verwoond is. Eers maar genoeg. En jy's ja, Hans, het ons so aangegaan met die houtmakery en so, en toe ek later hier in my hoërskool het ek begin varkies koop en groot gemaak en kos gegee, en dan het ons weer op 'n stadium het ons nogal heel wat varke gehad. Ek het en my pa het gehaat, want dan is hy bakkie vol mis en die bakkie stink, en dan is hy in elk geval van wat die begin af kwaad vir my, maar dan ek onthou 'n matriek, dan 9 matriek, dan gaan ek altyd toe, as dit veiling is, dan word die varke nou op 'n veiling gesit, by kansafveiling, dan gaan vra ek vir die skoolhoof, ou Koos Maree, dan gaan vra ek vir meneer, dis veiling, kan ek asseblief sou veilingkraal toe gaan, ek het varke op die veiling, dan sê hy vir my, gaan, dan leen ek 'n 50 by iemand, dan jaag ek uit veilingkrale toe, en die varke is die eerste, dan hou hulle die veiling, dan sê ek nou, ek kan eintlik sê nee, my pa gaan nie dit weer terugry nie, so dan moet ek hulle maar verkoop ek die varke, dan jaag ek weer terug skool toe, so dis waar dit begin het, en ja, ek het op daai veilings het ek ook my liefde vir veilings gekry. My droom was eintlik, ek wou baie graag 'n afslaer word. Ek het hierdie lewensdroom gehad, ek wil ook so vinnig praat, en soos Umruli. Roelie, my wat vir die mense wat nie weet nie, hy was die bekende afslaer, klein broer Pokaras, Umruli en Dolf. En ja, en saam met dit ja, dan nou nog ander goed ook, liefdes ontstaan voor, ek het altyd opgekyk dat die ouens, oom Hans Fouché, hy's 'n ou legende hier in Oudtshoorn, oom Hans Fouché en Blackie Swart, ek kan nie eers my almal onthou nie, die Watsons, eers dan daai van George, dan daai ooms het die veilings gekoop, jongen, dink jy, joh, wat maak hulle met al hierdie diere en goed, en so, dit het my belangstelling so half geprikkel, vakansies, dis dit nou vakansie is, en ek gaan saam met my pa veiling toe, en gaan kyk, so dit was, So dit klink in my, 'n goeie entrepreneur, of 'n goeie besigheidsman, maar jy sê nie meer, begin nou nie meer nie, 'n goeie besigheidsman, ek toe jy nie nodig, met ondersteuning nodig van sy familie, en melkter, breakfast melkter, jy maak 'n grap, my maat so het altyd so 'n bakkie melkterpap so een kant geskep, daai heerlike melkterpap, so. Alweer staan by te leer nou, niks by kinderdingers nie melkter, Nee, wat nog, ek weet wat vir my opval, ja, is, ek weet nie van veel ander schools hier en weer, wat nou veiling toe jaag in skool, omdat hulle diere daar gepoot wil. Daar is seker elders mee, maar dis nie baie nie. Het jy het gevoel, jy is anders as ander
seuns van jou, dan nou is daar en het hulle vir jou gelag omdat jy so aan die wheel and deal was, of was dit vir jou so natuurlijk geweest dat jy die eers agtergekom het? Nee, dit was maar gespottery geweest en hulle het my gespot daaroor, maar ek bedoel nie lelik gespot nie, maar ek dink ek moet dankbaar wees vir meneer Maree daai tyd wat kans gesien het om 'n standaard 9 lei te hê en daarvan aan matriek en dit het nou nie elke maand gebeur met elke veiling nie, want ek kon nie elke maand varke verkoop het. So dit het nou sê maar 2, dalk 3 keer 'n jaar gebeur. Maar laat hy uit kanse toe met 'n geleende 50 en dankie vir die ou wat die 50. Hans, ek onthou ek het nog jou 125 geleen, Hans Nel. Hy's nog hier op Oudtshoorn. Ek het nog hy het 'n 125 gehad. Ek kon vinniger by die veiling kom. So ja, dit was maar dit was op skool gewees en dit was lekker. Maar ek weet daai tyd was ek meer op my senuwees, ek kry nie my prys nie. Was maar dat was 'n bietjie druk van, ek weet van jou pa het ook en sy ondersteuning vir jou mooi laat verstaan. Die varkeretjie terug, ja. So jy het geweet, jy sal moet werk. En amper verantwoordelikheid van. Ja. Vir jong ouderdom verantwoordelikheid van wat dit projek jy moet al aanpak. En dis iets wat is, dat jy staan minder sien. Kinders, jy staat, gaat dat eens kyk na die ander eer. Ja, ek dink as jy jou kop neersit op 'n ding, dan moet jy kop neersit en jy moet deurdruk. Dit gaan nie, dit alles is nie net altyd lekker nie. Dis nooit net lekker nie. Nie alles kom af nie. En nie alles kom af nie. Ja, dit is so ons. Ek noem dit maar skoolgeld. Dis skoolgeld wat jy betaal. Maar solank jy net leer uit foute uit. Dis soos jy gevra het daar is 'n sakeman gebore of word dit gemaak? Ja, en dis tyd dat ons 'n musiekbreek vat luisteraars. Dan ons gesels met Aubrey Ferreira, 'n man wat so lekker dan sy lewe met ons deel van 'n rustige krou en ons voorsitter hier uit Oudtshoorn se sopel kom. Ons gaan gou, ons hy dan sy musiek, die eerste een wat ons gaan doen is van Christyn wat die plaas dorp toe en mens kan hoor, hy het dit sommer van die wyk saak gedoen. Aubrey, voor die breekplan so, dan wys dan nie alles wat ons aanpak werk uit nie. Soms bepaal ons oorgeld. Kan jy dalk so iets met ons luisteraars deel, wat iets wat jy aangepak het tot na die tyd? Ja, Hans, ek wil eers met die kop neersit as ek kan, gewoon met die kop neersit begin. Onder andere my liefde nou vir veilings en goed wat toe ek in Bloemfontein was, het Andries Pretorius Wildtuin, het hulle een keer die jaar 'n wildveiling gehou. En dan het hulle nou op die veiling het hulle nou allerlei wild verkoop aan jagboere en plase en wildsplase en daai tyd, dis nou, ek was 96 eerste jaar. Dit was toe al die wild lodges opgeskiet en almal het wild gekoop en al gegaan. En ek het daar op die veiling gesit en nou, ek weet nie wat mense by wild nou noem nie, ek kan nie nou onthou nie, maar by visvang noem mense bycatch, so hulle het nou bokke gevang en doen daar nou steenbokke, onder andere ook nou in die nette beland en hulle het nou daar 2 steenbokke wat hulle verkoop op die veiling. En die goed gaan toe R2.500 'n steenbok. En ek dink by myself, joh, dis kan ons nie moeilik wees om 'n steenbok te vang. In elk geval, in dieselfde gang as ek in die koshuis, oorkant bly 2 ouetjies van die kerk se Hoop. Dis daar tussen Kimberley en Prieskap. En ek gaan hulle toe na die tyd sê vir hulle, hoe lyk dit, kan ons nie 'n deal maak en kan ons nie steenbok op julle op die plaas gaan vang nie? Ja, en so het dit begin en ons het eers ou plaasbakkies geleen by hulle paas en radio's en manne agter op die bakkie moet ligte en sulke handnette wat ons laat gooi in die veearts, daar het ek navorsing gedoen, het ons, dink dit was Stressnol, was die goed se naam, waar jy die bok inspuit, dan paas hy uit en dan het ons 'n bakkie gehad, ek het my broer se bakkie geleen en dan pak ons hom met sulke kussings uit of sulke matrasse, dan sit ons die bokke wat slaap agterin en dan die volgende oggend vroeg, dan het ek nou al kopers opgelaai deur die Landbou Weekblad geadverteer, dan ry ons nou
hartswater en op boontoe valwater en waterberge, dan ry ons op, dan gaan lei ons daai steenbokke af, dan vang ons nou so 10, baie keer 12 steenbokke in 'n nag. Dan ja, ek weet nie of almal dit wil hoor nie, maar dan vervoer ons daai steenbokke nou en gaan lei dit by die wildboer om sy lodge, gaan lei ons dit af. En dan is jy eerste jaar, en ek onthou my studiegeld was so R30.000 gewees daar. Dan kry ons omtrent vir een vrag bokke kry ons omtrent R30.000. Nou ja, dan moet dit nou opgedeel word tussen almal. Ja. En al die bakkies moet reggemaak raak, want almal se paas is kwaad want die bakkies is stukkend gejaag in die veld met radio's. In elk geval, ja, so, maar dit het gewerk. My studies het nie gewerk. Kom ek sê vir jou as gevolg van dit, want daar is nie sommer 'n week of 10 dae Gaan studeer. aankoop nie by koffsies by Technikon. Hoe by die technikus? Ja, ek is nie 'n akademiese vraat nie. Ek moet eerlik met julle wees. Maar so ja, ek het logistiek en aankoopbestuur geswat en maar dan as ek sommer 'n week van die klas af, dan stap ek in naby, ek onthou dit was dokter Vermeulen en hy het vir my bedryfsondernemingsbestuur gegee. Dan sê hy vir my, meneer Ferreira, jy weet seker ons skryf vandag toets. Dan sê ek, nee meneer, dan sê hy vir my, maar leem maar my calculator. Maar dit het nie veel gehelp nie. So hulle het my daar ook al begin leer ken. En ja, dan koppestomp en leer ons Ja. eers boerdery leer mens baie goed. Jy pak baie goed aan en dan stamp jy jou kop. Ek bedoel volstruisboerdery is nie maklik nie. Boerdery is nie maklik nie. Alles is teen jou. Maar ja, met volstruisboerdery en kykens groot maak het ek my kop lekker hard gestamp. En mens leer uit daai foute uit en dis skoolgeld wat mense nie grap weer wil betaal nie. So jy moet maar leer daaruit. Wat ek as ek so nou op die duister, ek wil sê sy definisie van sukses is sy eie definisie van sukses. Dit is ook graag vir jou om sê nou maar dalk 'n vak of twee te gebruik het, maar daai toen steenbokke wat jy gevang het, die steenbokke en dat jy 'n deal daar gemaak het, en 'n goeie dans gemaak het, dis vir jou baie meer, as ek nou kan sê, dit is vir meer 'n voorbeeld van sukses, as wat dit sou wees om nou daai naweek my kos te gebly het met 'n swak is en op weer word. Ja, nee, ek het dit gaan vir my oor die kick van die deal. Dis om die deal te close. En ek dink dit is wat dalk meer 'n entrepreneur skep as om 'n werker te wees in jou eie besigheid of om 'n besigheidseienaar te wees. So my definisie van en nou vra ek my eie vraag, ek weet nie of ek dit kan doen nie. Maar die verskil tussen 'n entrepreneur en 'n besigheidseienaar is 'n entrepreneur kan homself 3 maande, 4 maande uithaal uit 'n besigheid uit en die besigheid gaan aan. 'n Besigheidseienaar, alles draai om die besigheidseienaar. Hy kan hom nie self uithaal uit die besigheid uit nie, want hy werk in die besigheid. So ek dink dit is die verskil tussen 'n entrepreneur en 'n besigheidseienaar. En albei is ewe hard, maar ja, dis waar die verskil kom. Ja, dit maak heeltemal sin. Vir my klink dit ook, daar's iemand, ek weet nie wie het dit gesê nie, maar iemand het dit gesê. Where if you do what you are passionate about, you will never work a day in your life. Dis wat by my opgekom het. Daar ek is 2 days, we was nie, ek het dan Dis jou passie. Hoeveel ding te wees. Het was lekker geweest, was 'n partytjie. Maar waar when you passionate was, dis nie dat jy daar gesit het en niks doen nie. Jy het gevoel, jy verdien dit wat vir jou 'n passie was. En dit was lekker. Ja. Ek weet nie dat net oor die geld nie, dat die geld van ons was nog maar Ja. R10.000 ook gewees het. Maar dit gaan oor
het 'n plan en die plan het Ja. Wat jy het hard gewerk om die plan te... Om die plan, ja. Dit was nie dat jy... Dis nie 'n ou tegenkom van En om permitte te reël, om invoer en uitvoer permitte in elke provinsie. So dit was 'n komplekse bees wat mens blindelings, en dis gewoonlik die ding, jy val blindelings in dit. En ja, die Hans, dan baie keer is mens so in besigheid is, enige een wat in besigheid is, dan kom op 'n tydjie 'n deal oor jou pad, wat nie regtig 'n deal is nie, dis, jy moet die een ding vat en die ander ding vat en bymekaar bring en dan dop daar iets uit. Ek onthou, ons het met die eerste voëlgriep 2010, het eintlik was dit voor voëlgriep, toe die volstruisbedryf het heeltemal ons kon nie meer volstruisvet in die voer gegooi het. So ons het altyd volstruisvet gaan by die abattoir gekry en in die mengvoer dosering gegooi om die stof minder te maak. En toe kan ons dit nie meer doen nie, en dan moet ons duur canola olie koop om by te gooi. En toe het ek toevallig eendag 'n oom raak geloop wat hier Oudtshoorn by Kentucky olie tap. Ja. En ek het gestop, ek het ingestap na hom toe en hom gevra, oom, wat maak jy met die olie? Toe sê hy, nee, verkoop dit vir seep. Toe sê ek, nee, jette oom, ons sal nie kan so nie. En op 'n einde van die dag het die oom toe nou, ek het sy besigheid toe nou oorgevat en ons het toe nou glad nie meer olie supply aan die seepfabriek nie. En ek het 2 bakkies gekoop en ons het van Somerset Oos tot jong, Beaufort, Lensburg, Witstrand, Heidelberg was die laaste. Heidelberg en weer terug het ons olie by vis en chips plekke of hoenderplekke gelaai, in Spurs en Hungry Lions, en ons het seker op 'n of ander dag so 18,000 liter olie 'n maand gedoen, wat ek dan weer terugverkoop het aan die boere hier in Oudtshoorn om by hulle, want dis halfprys gewees teenoor die canola olie. Wat ons, dis ook maar dis ook baie keer gebeur sulke goed net en jy kan nie net baak, dis 'n heat of the moment ding, en dit het weer net gehou, sê nou maar 9 maande, wat dit gewerk het, en toe die boere op 'n olie koop, want toe kom die voëlgriep, toe hulle op met olie koop. Maar sulke goed kom oor jou tafel, en dan moet jy dit aangryp en dit maar probeer, en ja, nou gebruik hulle biodiesel het nou ingekom, hulle het nou daarna het die ouens begin verkoop aan ouens wat biodiesel maak van die olie. So dit was iets anders veel vraag, wat denk jy, ek bedoel as die gemeenskap soek altyd dat die sakelui is op hulle eie, en die gemeenskap is al apart, nie weet jy, hoe kan ek dit nou stel, jy as 'n verbruiker weet van om 'n diens te kry, maar dis 'n aparte entiteit, nee? Soos, julle verskaf 'n diens, die sakepersoon verskaf 'n diens, en die ander persoon gebruik natuurlik, maar dit is apart, dat is nie altyd lekker samewerking tussen die twee nie. Wat ek wil vra is, hoe kan die sakelui, en jy so by die besigheidskamer, hoe kan die sakelui, selfs in Oudtshoorn, by die besigheidskamer, hoe raak julle betrokke in gemeenskap, om byvoorbeeld van die gemeenskap 'n bietjie iets terug te gee, om die brug te bou, want dit kan baie ver uit mekaar uitwees. Ja, Jy weet toch, maak dit sin wat ek sê. Dit maak sin. Die sakekamer se mandaat is nie regtig om geld en donasies terug te stoot in die gemeenskappe nie. Ons moet daai fondse beskikbaar hou vir wanneer daar sakeprobleme is, en wanneer ons moet regtig fisies goed gaan uitsorteer op 'n hoër vlak met munisipaliteite, met politikuste,
met daai tipe ding. Maar bedoel, die Rotariërs en die Round Table en die Vryburgers is eintlik meer die organisasies wat ons teruggee vir die gemeenskap. So ons is meer gefokus op die besigheid self en hoe kan ons die besigheid self laat groei en hou netwerkaande en hou oggende koffies en kom gesels, stel jouself vir jou produk bekend en netwerk. Ek bedoel netwerk is die belangrikste want iemand wat 'n dienslewering by jou iets koop nie altyd net die diens nie. Hy koop dalk by jou omdat hy van jou hou en hy doen met jou besigheid. En dis waar die netwerk aande en die koffieoggende, die koffiekletse, waar dit baie lekker is om daar iemand op 'n persoonlike vlak te ontmoet. En selfs op die algemene jaarvergadering wat nou opkom, dis 'n heerlike funksie om te mingle, as ek die woord kan gebruik. En ons gala aande waar ouens op 'n sosiale vlak heerlik saam kuier en mekaar op 'n ander vlak weer ken. Ek hoop dit antwoord jou vraag. Dis 'n baie goeie antwoord, want ek dink daar is definitief mense weet nie wat is die rol noodwendig van 'n sakekamer. Mense hoor dat 'n sakekamer van wat is die rol van dit? Ja. Vir al die algehele publikasie nie in besigheid is nie. Ja. En nie noodwendig wat is die rol? So baie dank ek vir jou aan. Miskien heb ik op die van die onlandse samengekomen, het was geweest waar hy ons die geleentheid gehad het. Dit wat hulle doen, betekent stel in So ons skep die platform, ekskuus as ek in hierdie geval, maar ja, ons skep die platform so ons het by elke netwerk aand is daar 'n geleentheid vir 'n diensorganisasie om 'n spreekbeurt te kry en homself bekend te stel oor wat hy doen. Ek dink vir my is dit nou baie meer duidelik. By die rol van die saak. Is die kan bijvoorbeeld by die algemene jaarvergadering te kom. Enigeen. Al is jy nie 'n lid nie. Al is jy nie 'n lid nie. Enigeen kan na die jaarvergadering kom, al is jy nie 'n lid nie. Jy gaan net nie as jy nie 'n lid is kan stem vir 'n bestuurslid. Maar ons vergaderings, ons netwerkaande is oop vir nie lede. Enigeen kan kom na ons netwerkaande toe, na ons koffiekletse toe. Jy hoef nie net 'n lid by die sakekamer te wees om daai goed by te kom. Wie sien ek het dit geweet? So Ja. vir daai antwoord. So luisteraars, hoor julle nou daar, want ek dink net ek weet dit, so dat hoeveel mense wat nie dit weet nie, dat julle is welkom, dat is natuurlik, ieder staan mense met Daar's ja, dis by hulle en daar's 'n koste aan. Dit kos R100 vir lede en R150 vir nie lede. En jy kan dit bywoon en deel wees van hierdie heerlike netwerk aan. En Luisteraar ons gesels met Aubrey Barrera van die Uitvoerende Sakebaan nog voorsitter, die vooraand van die algemene jaarvergadering. En die jy belangstelling met by te doen, dis ook vir almal 6:00 donderdag aand by die Jelsie. En ek het vooraf by die Butler, die sekretaris van die Sakebaan wat dit is en wat is. As ek na jou luister, Aubrey, dit voel vir my die een ding wat uitstaan, dat 'n suksesvolle sakebaan lyk dit vir my nogal optimistiese beaardheid. Teken die nie te leefstel word, maar dit is ook nie soos 'n boon wat dit van weer reën. Wat die laaste segment wat meegee dit as ons miskien so 'n bietjie plaaslik kan hou en dan van uitsoring. En ja, dis wat sien jy as die ideale omgewing vir uitsoring om sy sakepotentiaal te verwesenlik? Wat sou jy, hoe sal so omgewing lyk? Dis eintlik 'n baie lang antwoord. Dit is eintlik 'n baie maklike antwoord, maar dit is 'n baie lang pad. En stabiliteit in ons raad en stabiliteit in ons plaaslike regering is die belangrikste ding. Want om dit nou normaal weg te praat, is
is die een burgemeester besluit, maar ons wil graag X doen, en 'n volgende burgemeester kom in en hy besluit nie, maar ek wil eerder Y doen, dan word die hele proses word omver gegooi, en die dorp gaan nie vorentoe nie. En so stabiliteit is die belangrikste ding wat belangrik is vir 'n sakegemeenskap om vorentoe te gaan. Maar nou wil ek ook sê, die stabiliteit is daar, maar die sakemanne moet ook self hulle eie besighede uitbrei en geleenthede raak sien wat ontstaan in die dorp. Ons sê voorbeeld. Soos byvoorbeeld, ek het nou opgery in Voortijkerweg, die trokke staan langs die pad en slaap. Oudtshoorn korte trakstop. Oudtshoorn korte trakstop. En dis maar een ding. Oudtshoorn het op hierdie stadium nie, en nou hoop ek skiet een van my lede in die voet nie, maar daar's nie regtig parkeerplek vir 'n trok om bande om te ruil by bandeplekke. Daar's groter persele nodig om 'n interlink in te trek, om sy bande te ruil en om sy wielsporing te doen. Dis 'n mooi Afrikaanse woord. Wielsporing te doen. Ek dink wel ons sit op hierdie stadium met genoeg winkels. Ons kort wel behuising, sodat ons die winkels kan ondersteun en genoeg kan koop. En die munisipaliteit het grond beskikbaar gestel op die stadium vir behuising. So ek glo daar sal binne die volgende paar komende jare, vinnige jare, sulke projekte afsienbare toekoms sal daar middelklas en middel tot hoër klas en laer middelklas behuising sal hoë digtheid en medium digtheid behuising sal plaasvind. En dit bring my ook na 'n ander punt toe wat ek het die week na 'n podcast geluister van Dirk Coetzee, die burgemeester van Mosselbaai, wat hy gepraat het en hulle gaan 'n bietjie terughou op hulle ontwikkeling sodat hulle infrastruktuur kan ophaal met wat gebeur het by hulle. En dit skep vir ons natuurlik in Oudtshoorn die ideale geleentheid om hierdie tipe van ontwikkelings en eiendomswaardes wat behoort te klim, om dit aan te gryp en jou eie te maak en dan besigheid te doen daaruit. So ek glo ons sal mense kry wat oorkom hierdie kant toe en hier kom bly, wat van ander dorpe af oortrek, omdat ons goedkoper is. En dan wil ek ook net by dit sê, ons is so lief om onsself te vergelyk met George en met Mosselbaai. Ons is nie George of Mosselbaai. En vergeet van die getalle, want ons nie eers die getalle praat en die befondsings nie, maar ons is 'n Karoo dorpie. En ons moet nie daai karakter verloor nie. Ons middelmanne gaan nie groen staan van die gras nie. Miskien in die winter kan dit dalk mooi lyk as dit reën, maar ons is 'n Karoo dorp met doringbome en klippe, en ons moet nie daai karakter, ons moet dit ook waardeer. En klere is geel en blou. Ons klere is geel en blou. Ons is nie groen en blou nie. Dis reg. So ons moet nie dit in die oog uit verloor en ons wil maak of ons iets anders is wat ons nie is nie. Ons is 'n Karoo dorp. Ja, nou sê die meetheid dan Oudtshoorn, wat baie mense eintlik van hou. Ek weet baie in ons weet dan is dit nie net toeval met baie persone vertel dat Oudtshoorn gekyk het. Ek weet in my praktyk sien ek baie mense wat sê en hulle die afgelope 5 jaar Oudtshoorn te gekyk. Nie George of Mosselbaai nie. Oudtshoorn. Want hulle hou van dit rustig. Nee, so Oudtshoorn is pragtig en ek dink ons moet dit waardeer vir wat dit is. Ons moet nie probeer
verander en dit 'n Mossel Bay of 'n George probeer maak nie. Ons is Oudtshoorn. Ons is Forstuis. Ja. Ek wil nou destyds Nick Barrow het altyd gesê, dis gemiddeld 360 dae 'n jaar skyn die son op Oudtshoorn. En hy het gesê, ons moet Oudtshoorn vermaak, as ons net 5 dae in die jaar waar die son nie skyn nie. Ek meen, dis iets hard. Maar, vir ons en so, jy is baie keer, dink jy, meer spaar weer, of meer koeler weer. Ja. Maar vir toeristes, die sonnigheid van Oudtshoorn lekker. Of vir organiseerders van sportevents en kunstefeeste. Dit maak dit lieflik. Ja, jy het al gepraat van die belangrikheid van 'n stabiele munisipaliteit en munisipale raad. Ek dink 'n ander faktor wat baie gepraat word in Suid-Afrika, as iets wat sake terughou, is die swak samewerking tussen die staat en die private sektor, en dan ook dienste wat die staat veronderstel is om te lewer, maar nie lewer nie. En ek dink nou aan ek nou ons het gelees eers waar sake journaliste skryf het, dat is eintlik van die goed wat geleenthede skep is as gevolg van die staat wat of dit nou onderwys of sekuriteit, mediese sorg, die publieke sektor slaag nie daaraan dienste lewer en daai ingaping word dan gevul deur entrepreneurs soos 'n Aubrey en ander ons. Ja, as jy nou vinnig terugdink, ek bedoel, ons het altyd SABC, toe dit net SABC was, het ons verniet TV gekyk, ons het verniet hospitale gehad, nou is daar met private hospitale, en die polisie, nou sit sekuriteitsfirmas, Postnet, Courier Guy, en dis als geleenthede wat opgeraap word. Nou, die skole, ek bedoel, ons weet wat het, wat is die skool se naam? Kiddo, wat was besig om daar te gebeur. So die sakegeleenthede is daar buitekant. Ons is gewoond gemaak aan dienste wat ons nou nie meer ontvang nie, en dit word nou geprivatiseer. So daar is 'n ekonomiese inspuiting van daai kant af ook. Maar die net vir my wat ek sien is, as jy min hulpbronne het en min geleenthede waar dit in jou lewe om dit as geleenthede raak te sien, dan gaan die geleenthede jou verby, en ek dink die arm mense in ons gemeenskap is baie keer, hulle kan nie deel in die ekonomiese geleenthede, en ek weet nie hoe ons daai brug Ek dink dit is 'n mindset. Ek dink regtig dit is 'n mindset wat jy en julle het dit aangeraak net ook. Dis in my koshuiskamer agter my deur was 'n poster op met 'n basketbalpaal en 'n ring en 'n basketbal wat onder lê. En dan staan daar, you miss 100% of the shots you don't take. En I live by it. Langsom het ek 'n nou veer poster gehad met 'n Dakar kar wat so oor 'n duin ram, en dan sit aan die stompkant en die skerp kant, en dan staan daar weer, it's not the pace of life that concerns me, it's the sudden stop at the end. En ja, ek dink jy moet daai mentaliteit hê, dat jy soveel as moontlik gedoen wil hê, voor jou tyd uitloop, want daar's nie 'n eindpaal nie, jy wil net vorentoe gaan, maar dis 'n mindset, en ons regering, en ek hoop regering is die regte woord, ons moenie entrepreneurskap afforceer op mense nie. Want ek voel dit is 'n resep, as jy nie 'n aptyd het vir risiko, om te faal, om foute te maak, om skoolgeld te betaal, dan weet ek nie of jy 'n entrepreneur moet raak nie. Want dan gaan jy gaan nooit tot jou reg kom nie. En ons almal kan nie entrepreneurs wees nie. Van ons is goed in werk wat ons doen. Van ons is uitstekend in werke wat ons doen.
wat 'n entrepreneur nie sonder kan klaarkom nie. Ek dink dit daarvan wat jy sê, wat vir my nou uitstaan is, risiko, want elke persoon het sy eie aptyd vir risiko. Well, so elke, ek dink aan sy deel ook gevraagd, nie almal gaan groot besighede kan bestuur nie. En wil hy sê wel, vanavond, maar nie almal het die aptyd vir so 'n hoë risiko. Ek dink selfs aan myself, soos ek so sit, so ek nou cruise of ek was dit wat was geskikt. Steenbokke. People for excellent. Dit is 'n goeie plan, maar ek sien myself bedoel nie. Ek gaan nie by die skool nie. Nee, dis my amtek nie. Ja. Nee, maar iets anders is dalk my amtek. So ek dink dis definitief vir my uitstak. Elke ou het sy eie Maar 'n entrepreneur limitations. is ook net so goed soos wat die mense rondom hom is. Okay. So as jy jouself wil uithaal uit 'n besigheid uit, moet jy goeie mense aanstel rondom jou. En gewoonlik is die entrepreneur die swakste skakel in die besigheid. Hy kan net al die dots dalk connect, maar hy kan nie, dis nie te sê hy kan al die werk doen. En ja, ek dink dis ook belangrik dat jy moet kan afgee en sê jy's verantwoordelik vir finansies, jy's verantwoordelik vir logistiek, jy's verantwoordelik vir operasies en ek dink dis baie belangrik. En as die weermag dit leer dit vir 'n mens. Ek dink toe een praat oor jou ma wat 120 melkterste. Nee, ek weet nog net om 120 melkterste uit te pak. Het 'n sekere rugpyn nie volgende. Nee, maar ek dink jy moet 'n werksprosedure hê of 'n tipe van 'n protokol oor hoe dit gepak moet word. Jy moet 'n produksielyn hê. Jy moet 'n produksielyn hê en jy moet kan analities dink. Ja. En ek dink jy moet waarskynlik daai fondasie gelê daar. Veel ek luister hoe jy nou praat oor die entrepreneur. Is nie die persoon wat die finansies hanteer en dis nie die persoon wat die logistiek doen nie, maar jy is die een wat die geleentheid raak sien en die mense by mekaar wat probeer wheel and deals om mekaar sit, ja. En ons noem dit jy probeer die low hanging fruit pluk. Ja. So dis ja, low hanging fruit en skep die room af. Kijk, ons hardloop by die einde van die bepaalde toe en Aubrey, dis twee vrae. Die eerste vraag is as jy het nou gepraat van 'n krakstal byvoorbeeld. Wat loop jy vir outsourcing se toekoms? Ons is eintlik waarskynlik net om net een sambreek gooi. Wat oor 10 jaar of 20 jaar van nou op? Hoe hoop jy sal outsourcing lyk van 2035, 2050 rond? Ek wil baie graag vir outsourcing sien dat die dorp uitbrei. En ek wil sien dat dit goed gaan met almal en dat ons 'n stabiele bedryf in die landbou en die buitekant kan kry wat ons kan support in die dorp, want dis waar ons grootste, ons industrie en outsourcing is maar eintlik baie beperk. Ons is maar eintlik landbou en toerisme. Wel, En dan nou besigheid in die middel wat dan nou support verskaf aan die kante toe. Maar ek wil nie hê outsourcing moet sy klein dorpie mentaliteit verloor dat jy in 'n oggend na 'n koffieshop toe gaan en jy het lus om met iemand gesels, jy weet nie met wie nie, maar jy weet jy gaan iemand raakloop daar. Of jy weet Hans drink op daai plek koffie en ek wil vanoggend moet ek met Hans gesels, dan gaan drink jy koffie daar. Of almal groet mekaar in die straat of loop mekaar op die sypaadjie raak of loop mekaar in die mall raak en besef maar jy's nou al 'n uur in die mall en jy het nou nog glad nie by 'n winkel uitgekom waar jy was nie, jy groet nog net die hele tyd as gesels. So ek hoop outsourcing verloor dit nooit nie. Maar ons moet ongelukkig uitbrei om meer fondse vir die munisipaliteit te kan gee sodat
hulle 'n beter diens kan lewer. Ons kan nie op hierdie stadium met Oudtshoorn sit met 'n belastingwaarde van 16 biljoen rand. Dis waarop belasting gehef kan raak. Mosselbaai sit met 68 biljoen rand, waarop daar belasting gehef kan raak. En ons het min of meer amper dieselfde bevolking. So dis so ver agter Oudtshoorn is. En dis nie die verkeerde woord ek sê agter. Agter beteken net ons is nog agter. Ons is hastig op pad in daai rigting, maar ons is besig om in te haal. So ek hoop vir Oudtshoorn dat ons vinnig kan uitbrei, maar dat ons die platteland gevoel kan behou, want dis wat dit vir die mense lekker maak om hier te kom bly, lekker maak om te kom kuier en lekker maak om te kom huis koop en jouself te kom vestig en wortels en kinders groot maak en te kom bly so. Ja, Alweer baie dankie dat jy met ons jou gedagtes kom deel en jou tyd vir ons gegee het en ek glo luisteraars dat julle stof tot nadenke het oor entrepreneurskap en ook iets sal probeer. Hoe ek glo dis deel van om nie bang te wees om fout te maak en te leer. Ja, wat ging jou daarvoor? Nee, alvaar dit elkaar is nou weet ek, wie is die man, wat elke maand onder een my statement sy naam skryf. Nee, baie dankie Albrecht. Ek dink jy baie goed uitgeklaar vir my en terme definitief in terme van die besigheidskamer dat jy eintlik baie open en uitsien om mense te ontmoet en te verwelkom daar, so baie dankie vir dit. Ek het so 'n bietjie my temperament gemeet in terme van besigheid en ek dink ek is waar ek moet wees, so ek is so 'n bietjie rustiger, so dankie vir dit ook. En vir die ander ouens, albei die reis wat veel besighede begin, go for it. Ons het dit maar nodig. You miss 100% of the shots you don't take. So vat die kans. Baie dankie julle. Ons speel uit met Snotkop, wat dis 'n remix van Karika Keesenkamp se liedjie Dis 'n land. Geniet dit en voorstel vir die week, geniet die reën.